Goeiemôre julle. Welkom by Farao se aanlyn diens. Dit is so lekker om julle weer vanoggend saam met ons te hê. Ek gaan vandag sommer die afkondigings doen want Rihanna, ons gemeentebestuurder, en haar familie is 'n bietjie op verlof en ons gun dit vir hulle. Sy het in hierdie COVID-19 tyd ongelooflike werk gedoen. So ons hoop sy gaan sommer lekker uitrus. So julle, kom ons kyk, my tema vanoggend waar ek 'n bietjie later gaan praat is een van die waardes of die fondament of beginsels van ons gemeente en dit is dat jy word geroep om mense uit te nooi. En dit klink miskien nou na 'n snaakse tema, maar ek wil vir julle sê, kom ons kyk wat die woord van God ons daarmee kan help en sien dat evangelisasie en soms om iemand na die Here te lei is so goed soos net om iemand te sê, wil jy nie saamkom nie? Kom kuier en kom kyk, maar 'n bietjie meer later daaroor. Julle, hierdie week se verjaarsdag is natuurlik die volgende môre, Maandag 26ste, is dit Hanno Engelbreg en Zanay Grobler. Ons sê vir hulle baie geluk. Dinsdag is dit CP Kreer. CP, mag jy ook baie lekker verjaar. En dan Woensdag 28 Oktober is dit Anton van Staden. So Anton, mag jy ook Woensdag 'n wonderlike dag hê. Julle, dit is altyd so lekker om die verjaarsdag te hoor en sê, hierdie is my geloofsfamilie en ons bid en vertrou dat elkeen 'n wonderlike verjaarsdag. Julle, natuurlik moet ons ook altyd sê, en vir julle wat by die huise is, is dit natuurlik nie so belangrik nie, dat waar jy ook al beweeg, sit jou maskertjie aan. Daar is natuurlik baie polemiek oor hoe effektief die masker is, maar julle, die een interessante ding is dat griepe en verkoues hierdie jaar amper dis die absolute enkele geleenthede waar jy hoor iemand het 'n verkoue gekry of iemand het 'n griep gekry. So, ten spyte van die aardigheid van 'n masker, ek hou niks daarvan nie. Wil ek vir julle sê dat dit is bly maar veilig en dit hou jou gesond dra maar die maskertjie. Vir ons wat fisies kerk hier, is dit natuurlik net so belangrik. Want ons moet by die regulasies hou, anderster kan die staat ook ons kerkbijeenkomste opskort. En dit wil ons tog nie graag hê nie, want dit is so lekker om weer die fisiese van aangesig tot aangesig fellowship te kan beleef. Is lekker om die mense te sien. Maar vir julle wat aanlyn kerk kyk, ons gaan altyd 'n aanlyn teenwoordigheid hê. Ons wil hierdie aanlyn kerk uitbrei. Ons wil dit eintlik 'n volwaardige gemeente maak, omdat ons weet daar is baie wat nie by fisiese kerk kan uitkom nie, of daar is van julle wat net so oor die wêreld versprei het, is en tog 'n behoefte het aan geestelike fellowship en daai saam wees en 'n geestelike huisgesin te hê, en vir julle gaan ons daar wees. So ek wil vir julle uitnooi om, as jy aanlyn kerk verkies of as jy ver in die wêreld is, 'n deel wil raak van ons geloofsgemeenskap. Ons gaan 'n plan maak. Ons is besig om die planne uit te rol en die eerste een wat al klaar uitgerol is, is aanlyn kerk is hier om te bly en julle sal altyd na ons kan kyk. Julle, en dan wil ek vir julle sê, Faros was in hierdie COVID-19 tyd so geseend gewees dat ons kon tot dusver nog al ons salarisse, al ons uitgawes betaal, terwyl ons nog 'n klomp mense gehelp het. Van ons mense het hulle salarisse verloor, het hulle werke verloor. Dan is daar 'n klomp mense wat salarisverlagings gehad het. En julle weet, as jy desperaat is, jy is maar net te dankbaar om ietsie te kry, al is dit minder. En dit het natuurlik ook veroorsaak dat ons inkomste al hoe laer begin raak het, maar gelukkig het ons 'n reservertjie gehad en selfs hierdie maand waar ons inkomste vir die eerste keer laer as ons uitgawes is, kon ons nog steeds uit ons reserve al ons verpligtinge nakom. So ek wil graag 'n pleidooi lewer op jou as 'n Faros lidmaat, daar as jy kan, hè. Dit is natuurlik, ek verwag nie bloed uit 'n klip uit nie, maar vir die van ons wat bevoorreg is om ons salaris te kon kry, wil ek vra, wil jy nie miskien dink om miskien 'n ekstra randjie of twee by jou dankoffer te voeg nie, want die dankoffers kom so getrou in en ek is so dankbaar daaroor. So ons vra, as dit vir jou moontlik is, as dit nie vir jou moontlik is nie, wil ek vir jou sê, dan hoef jy nie. Maar as dit vir jou moontlik is, oorweeg miskien 'n randjie of twee by jou dankoffer, want dit gaan my baie sleg wees as ons van ons personeel se salarisse moet begin sny en vir salarisverlagings gee, want hulle doen in elk geval julle baie meer as wat ons vir hulle alreeds gee. Ek sou so wat wil gee om nog baie beter salarisse te kan betaal. Want dit is sommer so 'n pleidooi van my kant af vir net as jy kan.
En baie dankie vir julle wat so getrou gee. Ons is daarvan bewus, vooral omdat ons hier fisies by mekaar kom, jy kan ons sit sien op ons EFT's, en ons is baie dankbaar. Die realiteit is dat die Koninkryk van God het ook die geld van sy kinders nodig om effectief op die aarde bedryf te word. En dankie vir julle prachtige harte. Dankie dat ek kan vra. Julle, nou maar goed, dit is al afkondigingsregtevaar van my kant af vanoggend. So kom ons raak stil, dan bid ek saam en dan gaan ons vir Petrus hulle geleentheid gee om ons te begelei in lofprysing en aanbidding. Here, wat 'n voorreg om so saam te wees. Aanlyn is ons oor die hele wêreld versprei en dit is heerlik om te weet dat Jesus Christus bind ons saam. Here, dis my gebed dat u woord en die lofprysing, dat ons harte sal raak en dat het vir ons goed sal wees om hierdie diens by te woon. So ek kom bid u seën af op die lofprysing, op die aanbidding, op elkeen wat luister, Here. Kom bid ek u seën af en kom bid ek dat u vir hulle sal ontmoet. En as vir die wat u miskien nog nie so goed ken nie, dat in hulle harte hierdie hinkering sal wees om hierdie ongelooflike God wat bekend staan as die God van liefde te leer ken. So seën ons saam wees in Jesus se kosbare naam. Amen. Nou maar goed julle, kom ons gee oor na Petrus toe vir die lofprysing en aanbidding. Come set your rule and reign in our hearts again. Increase in us we pray. Unveil why we were made. Come set our hearts ablaze with hope like wildfire in our very souls. Holy Spirit, come invade us now. We are your church. We need your power in us. Seek your kingdom first. We hunger and we thirst. Refuse to waste our lives. For you're our joy and prize. To see the captive's hearts released. The hurt, the sick, the poor at peace. We lay down our lives for heaven's goal. Are your church, we pray revive this earth. And build your kingdom, yeah, let the darkness fear. Show your mighty hand, heal our streets and land. Set your church.
wants your kingdom, yeah. Let the darkness fear. Show your mighty hand. Heal our streets and land. Set your church on fire. Win this nation back. Change the atmosphere. Build your kingdom, yeah. We pray. We pray. We pray.
Nou ja, julle, wat een wonderlijke lofprysing was dit nie gewees nie. Voor oggendse thema is juist geroep om uit te nooi. En ons gaan een beetje kijken hoe komt dit de fundament van Faro's gemeente is en hoe komt ons gloe dat het een van die groot opdrachten van die Bijbel is. Ons skriflesing natuurlijk is Matthäus 28 vers 19. Die 11 disciples het naar Galilea toe gegaan, naar die berg waarin Jesus hulle beveel het om te gaan. Dit is natuurlijk na sy kruisiging en opstanding. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel partij getwijfel het. Dit is altijd vir my so wonderlik om die echt menselijke natuur, wat niet verdoezel wordt in die woord nie, daar word nie die perfecte disciples geskets nie. Ons sien nie so twyfel onder die disciples, maar ons sien dat terwijl hulle getwyfel het, hulle nog steeds vir Jesus aanbid. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. En dan natuurlijk die, een van die groot verse in die Bijbel, Matteus 28 vers 19, gaan dan naar al die nasies toe, maak die mensen my disciples, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wereld. Hierdie tekst staan bekend als die groot opdracht. Dit wordt gegee aan disciples, aan volgelinge van die Here Jesus. En daarom is ons thema ook, jy word genooi, jy word geroep om mense uit te nooi na Faro's toe, maar ook in die Koninkryk van God in. En ons gaan een bietjie gesels oor hoe werk dit, en wat maak het as dit jou miskien een bietjie intimideer. Ek wil vir julle sê, dit is soms so makkelijk om iemand te nooi, na jou gemeente toe, na daar waar jy geestelike tuiste het. So kom ons, ek het al een keer vir julle gewys, maar kom ons kyk na hierdie prachtige videoclip van hoe is dit moontlik om iemand uit te nooi na jou gemeente toe. Kom ons kyk hierna. I know I ask you this like every week, but would you like to ride to church with me? Oh, come on, Mrs. Edwards, you like my church. We have some hot music. It may not be what you're bumping at all, but it's hot. We get down. What do you say, Mrs. Edwards? I suppose. I've heard it said that 80% of first-time church visitors come because someone personally invited them. All people need to feel loved and wanted, and for some people, it just takes having someone offer to give them a ride to church. We have something great going on at this church. People's lives are being transformed by God's love. Your homework this week is to find at least one person who could use a little more of that love and invite them to come with you next week. Trust me, it's worth the extra effort. Mrs. Edwards, you want to listen to some music on the way? Go ahead, your choice. Okay, here we are. Ach julle, ek het sommer net so 'n glimlag op my gesig elke keer as ek nou hierdie videosnit kyk. Juist omdat die, ek wil amper sê die anti-klimaks so is, jy verwag hierdie geweldige boombox kom uit die kar uit. Toe sit al die tyd die ou tannie se smaak van musiek. Dit leer ons ook 'n les, nê, dat jy moenie net sekere soorte musiek aan 'n sekere generasie toeskrywe nie. Dis 'n les wat ek ook al lekker hard geleer het. Miskien moet ek begin met die vraag wat ek moet vra is, hoekom sal jy iemand na jou gemeente toe uitnooi? Hoekom is dit nodig? Waarom wil ons die plaaslike gemeente, waarom wil ons jou geestelike tuis te groei? Kom ek begin hier vir julle 'n statistiek te gee. Wêreldwyd is Barna Research die hoofkerk statistiese ondersoek navorsingsliggaam.
En die volgende statistiek bestaan, ek gaan nie die ander presentaties wat oorblij gee nie, maar mense sluit by 'n gemeente aan. Dit is mense wat nie Jesus ken nie, of mense wat langs die pad afgedwaal het, mense wat lou geraak het, of mense wat net 'n nuwe geestelike tuiste soek. 86% van daardie mense beland in 'n gemeente omdat iemand van daardie gemeente hulle uitgenooi het. En kyk, hierdie videoklip was so mooi, hoe hard het daai manie probeer om die ou tannie te kry, en uiteindelik het sy ja gesê. Natuurlik verwag ek ook nou nie dat julle lasposte van julleself sal maak by mense nie, maar dit gaan eintlik oor die een fout, dat jy kan hierdie groot opdrag uitvoer om mense in die koninkryk te kry, deur bloot te begin met 'n uitnodiging. En daarom het ons dit so eenvoudig gemaak as een van ons gemeentewaardes geroep om uit te nooi. Want wie kan dit nou nie doen nie? Dit is so maklik soos dit. Jy hoef nog nie eers iemand na die Here toe te lei nie, maar as jy iemand bring en hy kom onder die teenwoordigheid van die Heilige Gees en neem die Here Jesus aan, dan is daai siel jou siel. Want jy het gesorg dat hy of sy daar kom. Weet julle, ek dink dat Matteus 28 vers 19 is so 'n groot vers. Dit staan bekend as die groot opdrag in die Bybel, want as ons vir mekaar vanoggend die vraag vra, maar wat is die algemene mandaat van elke gemeente oor die wêreld, van elke Christelike gemeente oor die hele wêreld? Wat is waar vir elkeen van hulle? Want natuurlik het sekere gemeente spesifieke roepings, spesifieke fokusvelde. Maar daar is 'n algemene sambreel wat waar is vir elkeen. En dit is hierdie Matteus 28 vers 19. Gaan maak disippels. Gaan rus hulle toe. En ons het al gepraat oor wat is 'n disipel. Ek gaan nie vandag hierso by stilstaan nie. Al wat ek wil by stilstaan is, as jy 'n Christen is, 'n volgeling van die Here Jesus Christus, dan is jy geroep om disipels te maak. En weet julle, hierdie mandaat intimideer ons soms. Ons weet nie lekker hoe altyd hoe om te doen nie, want ek voel soms onbekwaam. Ek is nie toegerus genoeg nie. Hoe lei ek iemand na die Here Jesus Christus? Ek het vandag baie goeie nuus vir jou. En dis waarom ek sê, jy kan begin net bloot deur iemand uit te nooi. Ek wil ook tog waarsku dat julle weet ons gemaksone is soms die lekker geestelike familie waar binne ons is. En dit is spesiaal, julle. Dit is lekker om met jou geestelike familie saam te kuier by 'n erediens. Vir geen oomblik smaak ek dit onbelangrik nie. Om die waarheid te sê, ek dink as ons kyk na Matteus 28 vers 19, is dit een van die twee mandate. Die een mandaat is om disippels te maak, en die ander een is om dit te leer om alles te onderhou. Met ander woorde, dat as hy 'n kind van die Here geraak het, dan moet hy toegerus word. En dit is primêr die rol ook van die plaaslike gemeente, om sy lidmate, om sy disippels, die kinders van die Here, toe te rus, sodat hulle effektief kan word. En natuurlik, soos wat jy toegerus word, vorder jy op die pad. En raak jy gemakkeliker met al hoe meer geestelike beginsels. Maar die kerk is die plek waar jy geestelik toegerus word. Die probleem is, dit raak slaat aan so gemak, so dat ons nie half die nodigheid sien, hoekom moet ons meer word nie. Ons het nou so lekker klomp, die fysiese kerk het ons so plus minus 200 lidmaat op die oomblik. Hoekom moet ons meer raak? Ons ken almal. Dit is baie lekker. Weet julle, ons moet vir ons vra, maar hoekom wil ons 'n groter gemeente wees fysies? Hoekom wil ons 'n gemeente skep aanlyn? En weet julle waaroor gaan dit? Dit gaan dat ons autentiek, eg disippels van die Here Jesus wil wees. En hoe groter die fisiese gemeente raak en hoe groter ons aanlyn gemeente raak, hoe groter invloed kan ons in die koninkryk van die Here uitoefen. En dis waar ons harte is, julle. Ons wil graag die koninkryk vergroot. Ons besef dat elkeen wat nog nie 'n kind van die Here is nie, iets mis. Dit gaan nie net oor die ewige lewe nie, wat belangrik is, maar dit gaan om daai fellowship te beleef. Daai saam wees as 'n geloofsgesin, saam toegerus te word, saam die teenwoordigheid van die Here te beleef, saam mekaar te ondersteun. Ag, ek kan hieroor aangaan en aangaan hoekom dit so sinvol is om deel van die plaaslike gemeente te wees.
Maar ek wil vir julle sê, as ons vir mekaar sê, ons moet groei, ons moet geestelik groei, ons moet in getalle groei, sodat ons geestelike invloed groter gaan word, wil ek ook vir julle sê, maar hoe gebeur dit? As 'n fisiese familie in een generasie nie voortplant nie, nie meer raak nie, sterf daai familie in 'n generasie uit. Ek wil vir julle sê, vandag is dit dieselfde waar van jou geestelike familie. As jou geestelike familie nie voortplant nie, die wiskunde bly dieselfde. As hy nie voortplant nie, as hy nie meer raak nie, dan gaan daar nie 'n volgende generasie van gelowiges wees nie. En dis 'n realiteit, julle. Dink 'n bietjie as jy lees van die sewe gemeentes daar in Openbaring. Die meeste van hulle was in die ooste van Turkye vandag. Nie een bestaan meer nie. Nie een bestaan meer nie. Die geestelike generasies het nie aangegaan nie. Dis een van die redes waarom ek eintlik vanoggend so opgewonde is ook oor die jong volwassenes in ons gemeente wat ewe skielik eienaarskap geneem van Faros fisies. En dit is vir my wonderlik en daar is wonderlike ding om te gebeur wat ek amper net vir julle wil sê, watch this space. Maar die rede dat ek so opgewonde is, is daar 'n volgende generasie wat opstaan. En dit is so belangrik. So hoe raak, hoe vermenigvuldige geestelike gesin? Hy moet ook voortplant. Hy moet ook meer raak. Daar moet meer gelowiges toegevoeg word. En dit is belangrik vir die rol wat die Koninkryk van God veral in hierdie moeilike tye waarin ons vandag lewe kan speel. Ons het 'n ongelooflike rol om te speel, om hoop te gee, om moed te gee, om te ondersteun, om daar te wees vir mense wat geweldig geïsoleerd is as gevolg van COVID-19 in hierdie grendelstaat tydperk waarin ons is. So ons moet meer raak. En die vraag is dan nou, hoe doen ons dit? Want ek dink dis soms waar ons half 'n bietjie bang raak en dink dat as ons 'n disipel van die Here Jesus Christus is, en ek wil vir jou sê, as jy kind van die Here is, is jy 'n disipel, want 'n disipel is niks anders as 'n volgeling van die leerstellinge van Jesus Christus nie. So moenie wegskram nie, jy is 'n disipel. En as jy 'n disipel is, geld hierdie opdrag van jou en vandag wil ek vir jou sê, moenie dat dit jou bang maak nie, want dit hoef nie. Ek dink wat ons bang maak en ons soms intimideer as ons hierdie opdrag hoor, is ons dink dat nou moet ons ewe skielik almal in die versendingwerk gaan doen in Papua Nieu-Guinea of in Sumatra of 'n ware ding waar hulle my kan doodmaak of wat ook al. Ja, natuurlik gebeur dit en natuurlik roep die Here mense. Maar ek wil vir jou vandag sê, as hy jou roep om iewers voltyds in sy koninkryk te gaan arbei, gaan hy jou gereed maak, gaan hy jou toerus en gaan jy nie anders te kan as om daai opdrag te gehoorsaam nie. En dit gaan nie vir jou 'n probleem wees nie. So moenie daaroor, moenie 'n oog, moenie langer wakker lê oor dit nie. Dis nie nodig nie. Maar jy kan daar waar jy is, kan jy 'n disipelmaker wees. En dis waaroor ek vandag met julle wil gesels oor hoe doen ons dit? Hoe werk dit met ander woorde? Hoe werk dit as ek voel ek is nog nie toegerus genoeg nie? Hoe werk dit dat ek ook my deeltjie kan doen daar waar ek selfs op my geestelike wandel met God is? Want julle, nie een van ons is op dieselfde plek in ons reis met die Here Jesus nie. Party reis hom al lank, is baie naby aan die Here, hoor hom al duideliker. Party begin die reis. Vir party is die reis nog intimiderend. Maar die wonder is dat waar jy ook al is, wil die Here jou gebruik. Hy soek net jou beskikbaarheid sodat hy deur sy gees deur jou ander mense se lewens kan aanraak. So die feit of die stelling wat ek wil maak is, as jy beskikbaar is, as ek beskikbaar is, sal God ons gebruik. Iets wat ons soms miskyk in hierdie teks. En ek wil amper sê vers 19 is so getoebroodjie tussen vers 18 en dan ook vers 20 en 21. En dit is dat daar lees ons van die Here se autoriteit, sy mandaat van die Vader. En dat hy begin deur vir ons te sê alle autoriteit, alle mag
is aan mij gegee. En dan delegeer hy die groot opdracht aan sy kinders, aan sy disciples. Sonder daardie autoriteit en mandaat sal ons nie effektief wees nie. En dit is die andere belofte wat ons sien in vers 21. Ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Wat beteken dit as die Here Jesus sê, hy is toch nie fisies hier by ons teenwoordig nie. Weet julle, hy is deur sy gees by ons teenwoordig. Wanneer ons kinders van die Here geword het, het die Heilige Gees in ons kom inwoon. En hy wat in ons woon, wil ook deur ons werkzaam wees. Hy verwag nie dat ons in ons eie gebrose kracht vir die koninkryk moet werk nie. So kom ons maak het makkelijk en sê, nou maar goed, het is makkelijk om hierdie dinge te sê, het is makkelijk om te sê, die Heilige Gees gaan ons toerus, het is makkelijk om te sê, die Here gaan my gebruik, daar waar ek in my geestelike lewe is, so as ek al iemand naar die Here toe kan lei, sal hy die geleenthede skep om dit te gebeur, as ek nog hier is nie, kan ek net bloot vir iemand sê, man, kom kuier en kom kyk, hoe gaan dit by ons gemeente. So kom ons, maak net gauw, een paar praktiese stellinge, wat jy saam met jou kan neem en verseker kan weet. Die eerste ding, die eerste gegewe wat ons moet al somtijds uit ons gemakszone uitdruk, is dat een Christen, een gelovige, kind van die Here, wat jy hom of haar ook al wil noem, is een disciple van die Here Jesus, is een volgeling van die Here Jesus. En omdat dit die feit, die stelling, een waarheid is, is die opdracht aan die disciples, nie net vir die disciples 2000 jaar gelede gegeen nie, maar is het vandag nog waar vir my en vir jou. En die opdracht is nog nooit opgehef nie, en is om goeie reden nie opgehef nie, die opdracht is voltooi die dag met die wederkomst. En ons as disciples het die wonderlike voorreg om mense in te nooi in die koninkryk van God, en laat hulle die voorreg kan smaak van 'n lewende verhouding met die Here Jesus. Die ewige lewe kan hê, die wonderlike ervaring kan hê om deel van 'n geestelike gesin en geestelike familie te wees. Oeps, sak my katheder met die dee, het ek om net gauw weer recht kry, skies toch julle. Dan die volgende puntjie is, as hierdie opdrag nie opgeef is nie, hoe word ons toegerus? Ons sien het eerstens dat Jesus deel al sy autoriteit na jou. Hy delegeer dit. En hy gee vir jou die opdracht. En hy gaan jou gebruik daar waar jy tans is in jou geestelike lewe. Dit is nie dat ek vandag vir julle wil sê, daar is nie druk op jou nie, maar dat die liefde van die Here Jesus Christus jou eindelijk dring om hierdie opdracht te gehoorsaam. En dan raak het letterlik so makkelijk as om iemand uit te nooi, na jou gemeente toe, na jou geestelike tuiste toe, as dit is waartoe jy al gemakkelijk voel, sal die Heilige Gees die geleentheid skep, waar jy iemand kan kom uitneem te sê, kom kuier en kom kyk, hoe lyk ons geestelike gemeente, sê vir my na die tyd wat jy dink, ek dink jy sal het geniet, en as iemand weier, dit is reg so, nooi miskien oor 'n paar maande weer, miskien is hy net nie gereed daarvoor, of miskien is Farus in ons geval nie sy geestelike tuiste nie, dit is doodreg. Maar ek wil hê jy moet raak sien, dat maak nie saak waar jy op jou geestelike pad is nie, die Here Jesus sal geleenthede skep, voor jou kom neersit, wat jy kan gebruik, om jou disipel wees uit te leef, al is jy miskien een splinter nuwe disipel, al is jy al lank 'n disipel, en al weet jy precies om iemand na die Here toe te lei, om te lei deur sonde vergifnis, wat eintlik self so 'n eenvoudige pad is. Die Here gaan die geleenthede skep, en hy gaan dit oor jou pad sit. Jy moet die verwagting daarvoor hê, omdat jy 'n disipel van die Here Jesus is. Ek wil vir jou vra, as jy iemand uitnooi na jou gemeente toe, moet jy ook weet, hoekom jy iemand uitnooi. Jy nooi nie net iemand uit om in ons geval, om aan Farus te behoort nie. Farus gaan dankbaar wees vir elke nuwe lidmaat wat ons kan bykry, want dit is 'n nuwe geleentheid wat ons het, om iemand toe te rus, om iemand geestelik te laat groei, om iemand 'n geestelike tuiste te gee. En dis eintlik wat ek vir jou wil sê, jy moet onthou,
dat wanneer jij iemand uitnooi naar je plaatselijke gemeente toe, naar Faros toe bijvoorbeeld, dan nooi je hem uit naar een plek waar hij of zij Jezus kan ontmoeten. In die eeuwige leven krijg in die wonderlijke geleentheid smaak om in een verhouding met Jezus te staan. Jij nooi daar die persoon uit naar een plek waar zijn leven getransformeerd zal worden door die Heilige Geest. Niet door jou niet. Jij kan soms die kostbare instrument wees waar die Heilige Geest werkt. Maar die Heilige Geest is die een waar die transformatie werkt toe. En dan zeker een van die kostbaarste dingen van mij, en ik denk is een van die prachtige stukken ethos van Faros. Jij nooi iemand in een geestelijke familie, een geestelijke gezin in, waar hij of zij thuis kan voelen, waar hij of zij echt kan wees, broers kan wees, nie hierdie perfecte christen hoef te wees nie, want in Faros is ons nie perfecte christene nie, maar ons is allemaal mensen wat zijn harte op Jezus gerig is, en wat graag wil groei in haar die levende verhouding, wat graag zijn disciples wil wees. Ek wil vir jou verseker op grond van die waarheid van hierdie vers, en omdat ik het al in my eie leven beleef het, dat Jezus, die vers 21, hij is saam met ons tot al die dae van die volleinding van die wereld, is waar. Wanneer je iemand uitnooi, wanneer je met iemand oor Jezus praat, wanneer jy getuienis gee oor hoe Jezus jouw hart en jouw leven verandert, is hij bij jou. Hij is altijd saam met jou, gaan altijd vir die wijsheid en die inzicht gee, om die rechte goed te sê, om die Heilige Geest toe te laat, om daar die hart wat hoor, iets in haar hart te laat gebeur. So ek wil vir jou uitnooi, door jou uit te nooi, om ander mense uit te nooi, zodat ander mense die voorreg het, om Jesus te ontmoet. Want dit is zeker die belangrijkste rede, waarom jy iemand sal uitnooi, is dat die wereld, het Jesus Christus nodig. Suid-Afrika het op hierdie oomblik, Jesus Christus brood nodig. Waar jy ook al in die wereld is, is daar mense wat Jesus nie ken nie. En hulle het hom nodig, al besef hulle dit nie. En die eenvoudige uitnodiging, een gesprek, een getuienis wat jy gee, en die Heilige Geest te vertrou vir die oortuigingswerk, kan jy iemand wen vir die Koninkryk van God. So al waarmee jy hoef te begin, en is dit waar jy mee gemakkelijk is, jy sal groei en jy sal met meer goed gemakkelijker raak, is die feit, nooi iemand uit, kom kuier en kom kyk. Kom kuier en kom kyk hoe werk Faros. Kom kuier en kom kyk hoe lyk ons online dienste. Die Heilige Gees sal die rest doen, en ons kan hom daarvoor vertrou. So kom ons doen dit ook in hierdie oggend. So ek daag julle uit, gaan sê vir iemand, kom kuier en kom kyk, en dan besluit jy, wat het jy van ons diens gedink? Het jy Jesus beleef? Het jy die Heilige Geest beleef? En as jy nog nie eers daar die terminologie verstaan nie, het jy gehou van wat jy beleef het? Dis al wat die Heere Jesus van ons vraag. Ons is geroep om mense uit te nooi. Uit te nooi, nie net na die plaaslike gemeente toe nie, maar uit te nooi na die Koninkryk van God. Amen. Kom ons bid saam. Here, dank jy vir die kostbare woord, die woord wat ons opdracht gee, maar wat vir ons ook die toerusting die die Heilige Geest gee, die woord wat sê dat waar ons ook al is in ons wandel met u, sal u vir ons die nodige wijsheid en inzicht gee, sal u vir ons kan gebruik as ons net beskikbaar sal wees. En daarom is my gebed, Here, vir myself en vir elkeen van ons, dat ons die geleenthede sal raak sien wat u oor ons pad bring, en Vader, dat ons beskikbaar sal wees, dat die deur die Gees ander mense in ons leven sal aanraak en hulle so toevoeg tot die Koninkryk van God. Dank je Jesus dat het soms net een eenvoudige uitnodiging is wat ons aan iemand hoef te rig en dit kan enige iemand doen. Ek wil kom vra dat u hierdie boodskap vir elkeen van ons sal sien. Dat u die vrees wat ons soms het om die groot opdrag uit te voer, dat het een bietjie weg sal wees en dat ons vrymoedigheid sal hê om te begin daar waar ons is, in ons wandel met u. Dank je Jesus, dat ons het in die wonderlijke naam mag vra. Amen.
Julle, nou ja, dit was heerlijk om vanoggend so saam met julle te kuier. Op hierdie oomblik is ek seker ook klaar met my fysiese diens. So ek wil vir julle, mag julle een geseënde Sondag hê. Mag jy een wonderlike week hê. En mag jy iewers die geleentheid raak sien wat Jesus oor jou pad sit, sodat die Heilige Gees deur jou 'n uitnodiging tot iemand kan rig. Mooi loop, geniet die dag.